Welkom by die Boekwurm. Hier lees ons vir julle Afrikaanse verhale en kortverhale voor om te geniet, terwyl jy 'n werkie doen of net wil ontspan. Ons vra dat u die hou van en subskripsieknoppie sal druk, sodat ons u op hoogte kan hou van nuwe verhale om na te luister. Laat weet ons wat u van die verhaal dink en gee gerus voorstelle by die kommentaar wat ons sal help om die kanaal te verbeter. Dit sal hoog op prys gestel word as u die kanaal deel indien u dit geniet het. Dit sal ons help om die kanaal te laat groei en ons motiveer om meer verhale te plaas. Baie dankie vir die ondersteuning. Kopiereg word deur die skrywers behou. Karoo hart deur Katinka. In die Karoo was nog altyd 'n plek waar 'n mens meer kon hoor as sien. Stilte was nie leeg nie, dis net dat die wind 'n geheime taal gepraat het tussen die vlaktes en stofstrate. En daardie maandagoggend het hy vir Henk Retief iets probeer sê. Hy het hom egter net meer irriteerd laat voel met homself. Ek weet nie wat jy in jou kop gehad het nie, Henk, het Elsa, sy plaasbestuurder se vrou, gesê waar sy die laaste eier in die pan gebreek het. Maar jy het haar nou vir 'n onderhoud genooi. Jy kan darm nie nou net sê nee nie. Dis onbeskof. Henk het net gegrom. 'n Vrou op my plaas. In die werf tussen my ramme en oeye. En sy's nie eers 'n plaasvrou nie. Sy is 'n akademikus, Elsa. 'n Akademikus met 'n graad in landbou en vaartsnykunde, het sy hom met groot gerekte oë aangekyk. Sy het meer kwalifikasies as jy in eksamen. Hy het haar 'n vuil kyk gegee, maar Elsa was soos klitsgras, nie maklik om af te skud nie. Chris het voor die spieël in die ou gastehuis gestaan, waar sy oorgeslaap het, en haar hare in 'n laag vlegsel vasgemaak. Nie te los nie, nie te streng nie. Sy het haar ma se stem in haar gedagtes gehoor. 'n Dame is altyd netjies, al moet jy 'n trekker met 'n moessleutel opklim. Sy het geglimlag. Onder haar netjiese blouse het haar hart egter soos 'n skaaplam in 'n krib geklop. Hierdie was nie net 'n onderhoud nie. Dit was haar kans om te wys dat sy 'n plek het in 'n wêreld waar haar pa altyd gesê het sy nie hoort nie. Chris, is jy gereed? Het die tannie by die gastehuis geroep. Ja, tannie Magda. Ek kom nou. Haar stewels het hard op die houtvloer geklap toe sy uitstap, seker, maar om haarself te oortuig sy hoort in die veld en nie net in 'n laboratorium nie. Die plaasek was skeef. Nie lelik nie, net moeg. Soos iets wat al te lank in die wind moes vasstaan. Chris het stadig haar voort tot stilstand gebring, uitgeklim en die hek oopgemaak. Toe sy die pad inry, het sy iets gevoel. Nie gesien nie, gevoel. Henk het haar van die stoep af dopgehou soos 'n jakkals wat nie seker is of die nuwe wese 'n gevaar of 'n geleentheid is nie. Toe sy nader kom, het hy net sy hand gelig in 'n groet. Kort. Effektief. Sonder glimlag. Chris het egter breed geglimlag. Haar ma het altyd gesê haar glimlag kon ys smelt. Sy het dit in elk geval nog nie met Henk probeer nie. Môre, meneer Retief. Ek's Chris. Sy steek haar hand uit om te groet. Ek weet. Stilte. Hy het haar boonop nie eens sy hand gegee nie. Ek wil net sê dankie vir die geleentheid om vandag met u te kan gesels. Ek's opreg opgewonde. Hy het haar bestudeer soos 'n ram wat op 'n fandisie teen Henk se prys verkoop word. Het jy al ooit 'n skaap self geskeer, het hy gevra. Ja. Na geboorte uitgeskraap. Ook ja. 'n Groot ramgetakel wat losgebreek het. Chris het geknik. En ja, voor jy ook vra of ek al 'n dier moes uitsit. My pa het my hinks probeer stilhou wat 'n wurm op die brein gekry het. Ek die spuitnaald in sy bout gedruk. Die perdsin, nie my pa se nie, het sy droog bygevoeg. Vir die eerste keer het Henk se mondhoek beweeg. Was dit humor? Jy rook, het hy toegevra. Nee. Het jy 'n kerel? Ek het tydens eksamen 'n vriend gehad, ja. Hy het 'n keer vir my gesê ek kies boerdery bo liefde. Ek het hom laat weet dat die boerdery meer satisfaksie bring. Hier het Elsa in die agtergrond gehoes om haar lag weg te steek. Henk het sy arms oor sy bors gevou. Hy het geweet hy moet nie, maar daar was iets aan hierdie meisie met haar vlegseltjie en stewels vol Karoo stof wat vir hom sê, jy's nou in die moeilikheid, ou maat. Hy het sy oë geknip. Jy begin maandag. Die son was skaars oor die horison toe Chrissie se fort die werf binnebrom.
Sy het die vorige aand 'n kamer in die ou opstal gekry, een wat duidelik bedoel was vir 'n manlike plaaswerker, te oordeel aan die stikkende stoel, die reuk van diesel en die kalender met halfgeklede meisies op teen die muur. Maar Chrissy het nie gekla nie, net 'n skewe glimlag op haar gesig gekry. Sy het net die venster oopgegooi, haar laken reggetrek en besluit, môreoggend wys ek hom presies wie ek is. Sy het net haar hare onder 'n pet ingevleg, haar voete in haar stewels gesteek en haar blouse netjies in haar jans ingedruk toe sy vir Henk sien aangestap kom stewig. Doelgerig. Met daardie voorkop wat altyd lyk of hy net frons. "Môre meneer Retief," het sy gegroet met haar opgewekte stem, een wat mense dikwels verkeerd verstaan as voorbarig. "Dis Henk. Jy's nie meer in jou onderhoud nie," het hy kortaf gesê en omgedraai. "Kom." Sy het vinnig agter hom aangestap. "Ek het vir jou 'n roetine opgestel," het hy gesê terwyl hulle oor die werf geloop het. "Oggende begin jy by die kampe agter die skuur. Dan die kraal waar die ooe met hul lammers is, dan inspeksie op die kwaliteit en hoeveelheid van die voer. Help waar nodig is met inenting. As iets jou nie pas nie, ek's nie hier om te kies en te keer nie," het sy ingeval en hy het vir 'n oomblik stadig sy pas verloor. Hy het haar darm 'n vinnige kyk van die kant af gegee. Die kampe was reeds 'n muurnis van aktiwiteit. Skaaphonde het geblaf en werker het gewys dat sy moet help aankeer. Elsa het by die heining gestaan soos 'n generaal by ontbytparade. "Chrissy," het sy geroep. "Kom help my gou, my siekind. Daai bottel melk vir die Hans lammers wil nie meng nie." Die dominee kon laas week die Deuteronomium makliker verstaan as wat ek hierdie poeier verstaan. Chrissy het gelag en haar moue opgerol. Teen 8uur was sy al met stof en sweet oortrek en sy het haar een pinkie se naal in 'n draad vasgehaak. Maar sy het nie laat slap lê nie. Nie vir 'n oomblik nie. Selfs die werkers het begin opmerk. "Hierdie eens nie bang vir werk nie," het Oukoos half onder sy asem gesê. "Nie bang vir jou gesig ook nie," het Chrissy vinnig teruggekap en die hele span het uitgebars van die lag. Van die stoep af het Henk die toneel dopgehou. Hy het haar sien buk oor 'n lammertjie met haar hand onder sy maagie, soos 'n ma wat haar eie kind is. Toe sy opkyk, het hul oë ontmoet. Net vir 'n sekonde. Net lank genoeg dat hy iets kriewel in hom wat hy lank terug ergens begrawe het, saam met iemand wat hom lankal verlaat het. Hy het vinnig weggekyk. "Moenie soek vir nonsens nie, De Waal." Later daardie middag het Elsa vir haar 'n yskoue lemoensap gebring. "Jy het hom van stryk gebring, weet jy?" het sy saggies gesê terwyl hulle agter die opstal sit en die lafenis van die koue sap geniet. "Wie, Henk?" "Nee, ek dink nie hy het emosies nie. Ek dink sy bloed is ys." Elsa het gelag. "Ag, hy is maar hardgebak. Hy's nie altyd so gewees nie. Hy was in die weermag, weet jy, Koevoet. Angola. Sy meisie het hom gelos toe hy daar was. En nie net vir enige iemand nie. Vir sy beste pyl." Chrissy het haar asem ingetrek en net stadig haar kop geskud. "Hy het dit nooit regtig verwerk nie," het Elsa sag gesê. "Dis daardie tipe seer wat 'n man nie wys nie. Hy onderdruk dit net. Tot dit een of ander tyd gaan uitbars." Chrissy het stadig geknik. Sy het nie eintlik gesoek na agtergrond nie, maar nou dat sy dit het, het alles 'n bietjie meer sin gemaak. "Dis nie 'n verskoning nie, maar dit help om te weet," het sy sag gesê. Elsa het haar stil aangekyk. "Jy's 'n goeie een, Chrissy. Jy's anders. Jy's soos daai reën wat eers lig val, maar dan die grond in sak en wortels wakker maak." Chrissy het haar glas vir Elsa gegee en teruggestap na die kraal met die lammers. Iets diep in haar bors het 'n klop begin gee wat sy nie verwag het op haar eerste dag op die Karoo plaas nie. Daardie aand toe sy alleen op haar bed sit met 'n koppie Milo, het sy haar pa se stem in haar kop gehoor. "Jy's 'n meisiekind, Chrissy. Jy pas nie tussen skaapmis en masjiene nie." Uit die niet is daar 'n klop aan haar deur. Sy staan op, skop vinnig haar skoene onder die bed in en trek haar blouse reg toe sy die deur oopmaak. Staan Henk daar. Hy hou iets voor haar uit, 'n botteltjie jodium. "Jy het jou pinkie oopgesny. Daai pleister alleen gaan nie werk nie." Chrissy vat dit stadig, haar vingers raak aan syne. "Dankie. Ek het amper vergeet van die wond. Daar's sout op onder die pleister, sout. Nag dan." Hy draai om, entjie verder stop hy. Sy kop bly vorentoe, maar sy woorde kom stadig. "Jy het goed gewerk vandag. Beter as party van die manne." Sy kyk hom aan.
Dankie, Henk. Ek's nie hier om iemand te beïndruk nie. Ek's hier omdat jy my 'n kans gegee het. Hy knik net een keer en stap in die donker terug op stal toe. Chrissy maak die deur sag toe, hou die botteltjie jodium teen haar bors vas en glimlag. Chrissy se wekker het haar lank voor die son opgejaag. Sy het halfpad regop gesit, vir 'n oomblik vergeet waar sy is, toe herinner die ruggeer van skaapmis en die geblær van die skape haar vinnig. Die Karoo was stil, nie stadstilte nie, maar daardie diep stilte, amper heilige stilte wat aan jou siel raak. Sy het haar voete in haar vellies geskuif en na die badkamer gestap. Elsa se kamer is nou bietjie meer vroulik, maar nog eenvoudig. Die tafel in die hoek met 'n vrolike tafeldoek oor het seker al duisende bekers met koffie gesien. Teen 4:30 het Chrissy reeds by die kraal gestaan, haar hande diep in die sakke van haar dik baadjie. Die oggendlig was ys, haar asem rook teen die eerste sonlig, maar sy het geweet is nie meer lank nie, dan vrek hulle weer van die hitte. Sy het gewag, gewonder of sy te vroeg was. Maar toe hoor sy dit, 'n bakkie, diep en brillerig. Henk se bakkie het oor die stofpad aangedreën gekom. Hy het nie gewaai of getoet nie, net stil gestop. Sy het ingeklim en skaars die deur toegemaak wanneer hy alweer wegtrek. Môre het sy probeer. Henk het net sy kop effens geknik. Sy het dit verwag. Die pad na die suidooste kamp was lank en stil. Geen musiek, geen geselskap, net die klank van die bande oor die klippe en die af en toe geskree van 'n kiewiet wat hul roete betwis het. Uiteindelik, toe hulle by die kamp stop, het hy die eerste sin gesê, ons begin by die siekes. Kyk net. Niks doen as ek nie sê jy mag nie. Reg so, het sy gesê, kort en professioneel. Die kamp was rof, skaapmis, gate en 'n gebreekte waterbak wat moes regkom. Henk het gewys, nie verduidelik nie. Maar Chrissy het verstaan wat hy sonder woorde aan haar sê. Sy het haar moue opgerol, ingeklim tussen die skape en sonder drama begin werk. Toe een van die ramme haar amper storm, het sy net haar heupe gedraai en met 'n plat hand teen sy bors gestuit. Henk het haar darm 'n blik gegee. Jy het al met skape gewerk. Chrissy het geglimlag. Op ons plot het ons nie net hoenders gehad nie, Henk. Ek het al skaap geskeer, geboer en geploeg. En 'n motor opgebou. Maar ek kan ook koek bak en 'n knoop aan werk, as dit jou laat beter voel. Hy het haar stil aangekyk. Ek weet nog nie of dit my bang maak of beïndruk nie. Aanvaar dit net, het sy gesê en toe weer aan werk gegaan. Later die middag, toe die grootste gros van die werk afgehandel was en die son sy skaduwees begin rek het hulle onder 'n ou kameeldoringboom gaan sit. Hy het 'n bottel water vir haar aangegee. Dankie, het sy gesê. Hy het vir 'n ruk niks gesê nie. Sonder om na haar te kyk, vra hy, hoekom het jy nie gaan onderwys gee nie? Dis wat meisies met goeie punte doen. Chrissy het 'n sluk van die water gevat en haar skouers gelig. My pa wou dit gehad het. Maar ek het geweet. Ek wil nie kinders dissiplineer nie. Ek wil iets bou. Werk met my hande. My eie storie skryf. Na aan die natuur wees. En 'n plaaswerk by 'n enkel lopende boer in die middel van nêrens het soos 'n geleentheid geklink, sê Henk. Beter as om op kantoor te sit en mense se foute reg te maak. Ek wil stof op my skoene hê, nie tikfoute nie. Henk het vir die eerste keer geglimlag. Effens. Skaars sigbaar. Maar dit was daar. Jy is dapper, Chrissy. Sy het opgestaan en haar hande op haar heupe gesit. Of dom. Dis soms dieselfde ding. Hy het stadig opgestaan. Soms ja. Daardie aand, terug op die werf, het Elsa haar dop gehou terwyl sy haar vellies uitskop en 'n beker tee inskink. Nou, het sy gevra. Hoe was dit? Chrissy het gesig. Hy is so stil soos die klippe. Maar die klippe praat. Jy moet net weet hoe om te luister. Elsa het geknip oog. Jy praat nou soos 'n plaaskind. Ek dink jy sal goed doen hier in die Karoo. Chrissy het haar beker teen Elsa se getik. Op baie dae nog. En op die dag wat hy my uiteindelik vra wat my tweede naam is. Elsa het geskater. Teen daai tyd gaan hy al verlief en verlore wees. Chrissy het geglimlag, maar niks gesê nie. Sy het nie gekom vir liefde nie. Maar dalk het die Karoo meer in haar losgemaak as wat sy besef het. Chrissy het vroeg opgestaan, maar Henk was vroeër. Die bakkie het reeds gestaan en brom voor sy haar tweede sluk koffie gehad het.
Toe sy by die bakkie inklim, het hy net 'n kort môre gesê en 'n stomp beweging met die kop gemaak. Hulle was skaars uit die werf toe hy begin praat. Nie baie nie, maar darm. Ons gaan vandag by oupa se ou kamp 'n draai maak. Dis ver, maar daar's 'n paar ooe wat laasweek gelam het. Ek wil kyk hoe hulle toestand is. Chrissy het geglimlag. Klink reg, ek het weer gedroom ek's terug op ons plot. My pa wat my leer hoe om 'n vergaser skoon te maak. Snaaks, nee. Henk het stil gebly, maar sy oë het effens versag. Die pad het begin kronkel deur droë vlaktes, heininge wat teen die wind gelê het soos krekelpapier. Hulle het verby 'n ou windpomp gery wat klaand gesing het, soos iemand wat beter tye onthou. Met die stop by die kamp het die stilte van die Karoo die rustigheid gebring. Maar Chrissy het nie gewag vir opdragte nie. Sy het haar sak gegryp, haar handskoene aangetrek en ingestap tussen die skape. Ooi het met 'n lambeen gesit, sy het duidelik gekeer om druk op haar agterpoot te sit. Chrissy het haar aangekeer en die poot liggies ondersoek, sy het haar kop opgelig na Henk wat by die draadpaal gestaan het. Dis 'n abses in die voet. Ek sal hom net drein en kyk wat dit veroorsaak het. Kan ek haar maar help? Henk het stadig geknik. Ek sal die tou gaan haal in die bakkie. Hy het stilweg langs haar kom sit en die ooi se voete gebind, nie naby genoeg om aan te raak nie, maar naby genoeg om haar veld en roosreuk te waardeer. Terwyl sy die abses dreineer, het hy gesê, jy's nie bang vir werk nie. Ek's net bang vir mense wat nie glo ek kan werk nie, het sy geantwoord. Hy het haar darm aangekyk. Sy wange het rooi skynsel gekry. Of dit van die warm wind was of haar woorde, kon self sy nie sê nie. Later daardie middag, terug by die opstal is, het Elsa buite gewag met 2 borde warm skaapskenkels en aardappels. Julle is seker dood van die honger, het sy gesê en vir Chrissy 'n bord aangegee. Henk wys haar sy moet sit terwyl hy op pad is om hulle kos by Elsa te neem. Ek het nie ronde hande nie, ek kan myne kry, dankie. Elsa het haar oë gerol. Jy's net 'n jong Marie wat nog nie 'n saal ken nie. Terwyl hulle eet, bring Henk terloops 'n herinnering op en sy luister verbaas. My ouma het altyd gesê, jy toets 'n mens se karakter op in die afsondering van die Karoo. Dis nie wat jy sê nie. Dis of jy jou hande vuil maak vir iets wat nie vir jou is nie. Chrissy het haar lepel neergesit. As ek nie bereid was om my hande vuil te maak nie, sou ek nie hier gewees het nie. Die stilte bring vrede. Henk het haar 'n volle paar sekondes aangekyk. Hy het sy kop effens geknik. Dis 'n goeie rede. Chrissy het later die aand by haar venster gesit en na die Karoo maan gestaar. Sy het gewonder hoekom sy nie eensaam voel nie. Al was daar niemand in haar kamer nie, was daar tog iemand wat stadig soos wortels in droë grond in haar lewe begin ingroei. Iewers in die donker het 'n skaap gebler. En iewers nader as wat sy wou erken, het Henk dalk ook gewonder hoe dit sou wees as iemand vir 'n slag net gebly het. Die son het soos 'n ou mynwerker gehang oor die horison, moeg, rooi en vol stof. Chrissy het vroeg wakker geword van die stilte. Nie die gewone stilte nie, maar daardie onheilspellende tipe wat jou wys dat niks meer wil groei nie. Selfs die kraaie was stil. In die kombuis het Elsa met die knieskottel gesit, haar hande wat al jare lank kon deegvat en wys wat liefde is sonder om 'n woord te sê. Chrissy het gekom met haar hare in 'n los vlegsel en 'n moulose hemp wat sy seker van haar studente daar afgeberre het. Elsa, het sy gevra, kan ek jou help vandag? Ek kan nie nog 'n dag toe kyk hoe die karkasse opgetel word van die skape nie. Elsa het haar aan die begin net skeef aangekyk. Ja, die droogte is erg die jaar. Kan jy bak? Chrissy het geglimlag. Ek's dalk 'n boer, maar my ma het my geleer hoe om 'n kiamtertjie te vou sonder om die konfyt te laat uitloop. Elsa het haar 'n tevrede kyk gegee. Goed. Laat ons sien of jy die verskil ken tussen botter en margarien. Vandag maak ons hertsoggies. En moenie heeltyd net proe nie. Terwyl hulle die korsies uitdruk en die klappervulsel meng, het Chrissy gesels oor haar ma, hoe sy altyd gesê het dat jy met liefde bak, nie vir die skou nie. Ek wens ek het haar geken, het Elsa sag gesê terwyl sy 'n pannetjie vol hertsoggies na die oond dra. Chrissy het haar aangekyk. Sy sou van jou gehou het. Julle is ewe min femies. Elsa het nie geantwoord nie, maar daar was 'n glimpsie sagtheid in haar oë wat vroeër die oggend nie daar was nie. Teen laatmiddag het Henk teruggekeer van die Noordekamp, sy voorkop gebrand, klere dof van die Karoo se droë asem.
Hy het die kombuis binne gestap en onmiddellik die reuk van klapper en konfyt opgesnyf. Wat ruik so? Het hy brommerig gevra. Elsa het haar voorskoot afgevee en met die ken na Chrissy gewys. Sy het vir jou hertsoggies gebak. En nie eers die kombuis afgebrand nie. Chrissy het 'n bord met 4 lauwarm hertsoggies voor hom neergesit. Ek bak nie elke dag nie. As jy klaar, bak jy volgende keer self. 'n Halwe glimlag het oor sy gesig gekruip, maar hy het dit weggesteek agter sy hand toe hy begin eet. Dis nie sleg nie, het hy gesê met 'n vol mond. Hoë lof van meneer Bultfontein, het sy gespot, en toe lag Elsa. 'n Regte, diep lag wat iets ouds laat kraak in die mure. Later daardie aand, toe die wind begin draai en die sand soos fyn klippies teen die vensters waai, het Chrissy op die stoep gaan sit met haar arms om haar knieë. Henk het met 'n koppie koffie in elke hand by haar kom sit. Elsa sê jy het vandag soos 'n regte boervrou gebak. Jy is seker moeg van die hitte voor die stoof, die hitte buite het seker ook nie gehelp nie, breek hy die stilte. Ek bak nie om vroulik te wees nie, Henk. Ek bak omdat ek onthou hoe dit gevoel het toe ek en my ma saam gebak het. En omdat Elsa my laat voel ek hoort hier. Hy het stil gebly. Toe vra hy, dink jy nog jy het reg gekies om hier na toe te kom? Die plaas, die droogte, die stilte. Chrissy het stadig geknik. Elke dag. Of voel dit nie altyd maklik nie. Lang stilte het gevolg, en toe sê hy sag, die droogte slaan ons harte jaar. Dis soos 'n hand wat jou keel toedruk. Sy het hom in die oë gekyk. Dan's dit tyd dat iemand daai hand werk gee om te doen. Klippe gee nie water nie, en om jouself te verknies oor alles gaan jou nie 'n jong rammetjie weer maak nie. Hy het begin lag, nie hard nie, maar eg. Jy het 'n manier met woorde, Chrissy. Dis hoekom ek liewer skape versorg. Hulle praat nie terug nie. Sy het haar koppie gelig. Op droogtes wat nie hou nie. En mense wat bly bak al is die water min. Hy het sy koppie ook gelig. En op mense wat 'n kombuis kan verander sonder om 'n muur af te breek. Daar het hulle in stilte bymekaar gesit in 'n samesyn wat net reg voel, so of dit so hoort. Die wind het nie meer geloei nie, dit het gehuil. Soos iets wat vasgevang is in 'n ou sinkpyp en nie weet hoe om vry te kom nie. Henk het wakker geword met sy rug nat van sweet en sy hart wat jaag soos 'n veewagter op vlug van 'n luiperd. In die donker het die lyne tussen nou en toe vervaag. Henk was weer in Angola waar hy tussen die swart doringbome lê met 'n vuur wat vasgevang is onder sy lyf. Sy mede-koevoetkameraad wat langs hom lê, met oë wat na hom staar maar niks sien nie. Karel se bene is weg, die gehuil van sy ander kamerade in sy ore. Dit was 1977. Henk was 19. Hy het pas 'n brief gekry. Lynette het geskryf, ek's jammer, Henk. Jy het verander. Kobus verstaan my nou beter. Jy's nie meer dieselfde nie. Jy's koud. Hy het die brief opgevreet. Letterlik. Stukkie vir stukkie in 'n kampvuur gevoer terwyl die ander stil gesit het, een ou hom net 'n hand op die skouer gegee het. Daarna het hy nie meer geskryf nie. Nie meer vertrou nie. Net elke voetpatrollie gevat wat hy kon. Die tyd het aangebreek om huis toe te kom, na die plaas se stilte. In die veld. In homself gekeer. En toe kom Chrissy. Met haar reguit oë en haar manier om in stilte te praat. Sy het nie veel gesê toe sy gesien het hy dra sy 9 mm op sy heup nie. Of dat hy snags nog soms met sy stewels aan slaap nie, of as hy in die nag uitroep nie. Maar sy het gesien. En dit was erger as praat. Daardie oggend, na 'n nag van min slaap, het hy teen die windpomp gaan sit met 'n beker koffie. Chrissy het by hom kom sit sonder om 'n woord te sê. 'n Koeksuster wat drup van die stroop in haar een hand. Het jy ooit teruggegaan? Vra sy sag. Na waar, het hy afsydig gevra. Angola. Hy het sy kop geskit. Dis nie 'n plek nie. Dis 'n tyd. En jy kan nie teruggaan in tyd nie. Jy dra dit so sand in jou skoene. 'n Lang stilte. Die windpomp het geknar soos iets wat probeer onthou hoe dit was toe water nog volop was. Ek het vir jou iets gebring, sê sy en haal iets uit haar baadjiesak, 'n blink botteltjie Windolien. Dis vir die tralies voor jou oë, het sy gesê met 'n klein skewe glimlag. Dat jy dalk weer kan sien waar jy nou is. Henk het sy kop geskit en gelag. Net 'n bietjie.
maar dit het gevoel soos iets wat hom weer probeer laat onthou. Die veld was stil. Nie die gewone, rustige stil van 'n Karoo-oggend nie, maar daardie onheilspellende stilte wat saam met die reuk van dood kom. Die gras was grys, die doringbome skraal soos beendere en die aasvoëls doen hul ronde. Hulle het geweet daar's iets binnekort om te vreet. Chrissy het haar hoed laer oor haar kop getrek. Sy was al meer as 4 maande op die plaas en elke oggend het sy gehoop vandag bring reën. Sy het geweet Henk slaap nie goed nie. Sy het hom in die nagte hoor loop, van sy huis af krale toe, terug, dan veld toe. Henk het nog altyd gesê jy moet vir jou diere sorg soos jy vir jouself sal sorg. Maar dis moeilik om iets wat sterf te troos. Sy het hom daardie oggend gekry waar hy op sy herke langs 'n ram gesit het, uitgeteer, oë dof, asem soos 'n flou briesie wat sukkel om deur die sif by die venster te gaan. Hy het nie op of om gekyk toe sy aankom nie. Net gevra, het jy al ooit iets sien doodgaan wat wou lewe? Chrissy het geweet hy soek nie regtig 'n antwoord nie. Sy vraag was nie net oor sy vee nie. Henk het sy kop gelig. Sy oë was rooi, maar nie van trane nie. Van stof. Van slaaploosheid. Van jare se dinge wat nie gepraat is nie. Jy sterker as wat ek gedink het hy gesê. Jy het nie regtig gedink ek sou lank hou hier nie. Hy het net sy skouers gelig. Hier hou min mense lank. Nie eers die reën bly lank nie. Daardie aand toe die son soos 'n rooi wond teen die horison sak, het sy Iskaap se pynvolle bler gehoor. Sy het Elsa geroep en die 2 vroue het met lampe kraal toe gehardloop. Elsa was bleek. Chrissy. Sy gaan dit nie maak nie. En die lam ook nie. Chrissy het haar moue opgestoot. Dis hoekom ons moet help. Gaan maak 'n bottel en sê vir Henk die lam wou nie kom nie en die ooi te swak om te druk. Chrissy het die lam se voorbeentjies was gevat en gehelp. Sy het geweet sy sal nie die ooi kan red nie, maar die lewe. Flou, maar lewe. Sy het die lam in haar arms geneem, teen haar lyf gedruk. Soos iets wat vergewe is voor dit skuld ken. Henk het later daardie aand ingestap. Hy het in stilte gestaan en kyk hoe Chrissy op 'n balie sit, die lam teen haar bors, 'n bottel melk tussen haar knieë vasgeknyp. Haar hare los, haar gesig moeg, maar kalm. Sy het nie opgekyk nie. Maar sy het geweet hy's daar. Hy het deurgetrek, sê sy sag. Henk het geknik. Soos jy. Toe het hy haar in die oë gekyk en gevra, wat sy naam. Chrissy het sonder huiwering gesê, hoop. Henk het 'n tree nader gestaan. En vir 'n oomblik het Henk se hand teen haar skouer gerus. Nie lank nie. Net lank genoeg om iets te sê wat hy nog nie kon sê nie. Die Karoo het gekreun onder die droogte se juk. Elke dag het die son genadeloos gebrand en die aarde het gebars van dors. Chrissy het vroegoggend die stofwolk in die verte opgemerk. Aanvanklik het sy gedink dit is net nog 'n windvlaag, maar toe sy die dreuning hoor, het sy geweet, voertuie. Groot is. Henk het by haar aangesluit, sy oë vernou teen die sonlig. Dis trokke, het hy gesê. En kyk daar die bakkies agter hulle. Soos die konvooi naderkom, het die dorp se mense begin verskyn, kinders, vroue, selfs die dominee. Die trokke het by die skuur gaan stop en uit die eerste trok het 'n man geklim met 'n breë glimlag en met 'n hand wat hy uitsteek nader gestap. Ons is van boere uitreik, het hy gesê. Ons het gehoor van julle stryd en het strooi, water en kos gebring. Julle is nie alleen nie. Die dorpenaars het saamgedrom, hande geskit, trane afgevee. Henk het stil gestaan, sy oë op die bale hooi wat afgelaai word, massiewe houers met water wat blink in die son. Chrissy het haar hand op sy arm gesit. Dis hoop, Henk, het sy gesê. Dis mense wat omgee. Hy het na haar gekyk, 'n sagte glimlag op sy gesig. Ja, het hy geantwoord. Dis hoop. Die dag het geëindig met 'n gemeenskaplike maaltyd, kinders wat lag en speel, en volwassenes wat stories deel. Die droogte was nog nie verby nie, maar vir die eerste keer in maande het Henk weer asem gehaal. Die son het sagter begin skyn oor die Karoo. Nie omdat die droogte verby was nie, maar omdat iets in die lug verander het, iets wat nie stof aan die voete gebring het nie, maar lig in die oë van mense. Chrissy het vroeg uit die bed geklim. Sy het haar stewels aangetrek sonder om die lig aan te sit. Die stilte van die plaas was vir haar heilig. By die agterdeur het sy vir Elsa raakgeloop, reeds besig om groente te skil en Iskaaphout te ontvries. Vandag kry ons besoek, het sy met 'n skewe glimlag gesê. Chrissy het haar kop gekantel. Besoek.
Dominee en sy vrou. En ek dink hy het dalk planne met Henk. Kerkraad wil hê hy moet weer inskakel. Hulle sê dis tyd dat hy weer tussen mense beweeg. Chrissy het net gegrinnik. Die harde koejawel gaan dit nie maklik sluk nie. Elsa het haar mond uitgetrek. Hy dalk nie 'n keuse nie. Jy het hom bietjie meer ontspanne, Chrissy. Chrissy het skuur toe gestap, waar sy haar oggend se skof tussen die oeye en lammers begin het. 'n Klein lammetjie het naby die hek gelê, verswak, maar lewendig. Sy het hom opgetel en in 'n kombers toegedraai. Jy's 'n vegter, het sy gefluister. Later die middag, wanneer die dominee opdaag met sy vrou, het Henk op die stoep gesit met 'n afwesige uitdrukking op sy gesig. Die gesprek het gegaan soos 'n ou fort wat jy op koue oggend probeer aansluit, stotterend en sonder lus. Maar toe die dominee van die droogte praat en van hoe ander boere dit oorleef het Henk opgekikker. Dit is wanneer dominee die geleentheid aangryp en Henk vra om terug te keer na die kerkraad. Ek's nie reg vir mense nie, dominee. Ek het vergeet hoe om in 'n kring te sit sonder om met my rug teen 'n muur te wees, het hy sag gesê. Chrissy, wat net buite hoor afstand kamma hoenders gevoer het elke woord gehoor. Die dominee het stil gebly vir 'n oomblik en saggies gesê, dan begin jy met een mens. Begin by jouself. En dalk by Chrissy. Daardie aand het Henk uit gewoonte op die stoep gaan sit. Die lammetjie het op Chrissy se skoot gelê en slaap en die Karoo se dorre grond het gerus in die koelte van die nag. Dankie dat jy nie opgegee het nie, het hy sag laat hoor terwyl hy die donker instaar. Chrissy het haar kop opgetel en na hom gekyk. Ek het nie opgegee nie, Henk. Ek het begin glo in genesing van tyd. Hy het stadig na haar gekyk, sy oë was sag, die harde lyne van sy gesig 'n bietjie meer ontspanne. Mens verloor baie op die grens, Chris. Party goed vat jare om terug te bære. Dan begin ons net stadig, dag vir dag, het sy gesê, haar stem vol gevoel en kalmte. Ek's nie haastig nie. Die sterre het helder geskyn. En vir die eerste keer het Henk nie vroeg opgestaan om weg te vlug veld toe nie. Teen die skuur ryk na lanolien, sweet en nat wol. Chrissy het 'n rooi serp in haar hare geknoop, haar moue opgerol en haar gesig was rooi van die inspanning. Sy het nie net kom kyk nie, sy skeer skaap vir skaap langs die manne. Henk het lankal opgehou om verbaas te wees. Sy kyk op en vee haar hare uit haar oë. Henk, sê sy met 'n laggie, hierdie een het meer krul as jou opinies. Hy ten minste nie 'n mond nie, gooi hy terug. Ek sal hom enige dag vir jou verruil as jy nie stil bly nie. Ndreen. Nie van die skeerders nie. Die werklike hemel grom. Chrissy staan regop, hand teen haar rug en kyk suid. Dis 'n donderstorm. Ek weet, sê Henk saggies. Sy stem het verander. Boere kan stormryk, dit sit in hul bene. Maar die Karoo het vergeet hoe reën klink. Die wolke rol oor soos groot buffels op stormloop. Die hemel breek oop en groot druppels val op die gulsige grond. Los die skape, skree Henk bo die lawaai op die skuur se dak. Kom. Sy hardloop agter hom aan met kinderlike vrolikheid. Uiteindelik reën. Henk gooi sy kop agteroor en lag, 'n diep, bulderende lag wat sy nog nooit van hom gehoor het nie. Chrissy draai sirkelend in die modder en skree van plesier. Hy vat haar hand en hulle spring saam in 'n waterplas, modderspat oor haar dienem, oor haar gesig, maar sy lag net harder. Sy gly en trek hom saam haar af in die modder. Henk se oë is warm, nat, maar nie van die reën alleen nie. Ek het lanklaas so gevoel, sê hy, sy asem vlak. Vra sy. Of nat? Hy antwoord nie. Hulle stap later hand aan hand sopnat huis toe. Elsa sien hulle en slaan haar hande in die lug saam. Vadertjie tog mens. Julle gaan darm met julle klere en alles die reën verwens. Dis nie klere nie, Elsa, sê Chrissy, dis 4 seisoene se hoop. Daarna die reën ryk die wêreld nog vars en nuut. Die grond het kleur. Die wind die voel koeler. Henk kyk oor die vlaktes en met moeite sien hy klein groen grasies tussen die klippe. Chrissy het op haar eie die ou windpomp reg gaan maak. Hy het haar dop gehou, hoe sy beklei met 'n vasgeroeste moer asof dit haar kind is. Die vragmotors het van die boere uitryk het met die pad aangekom. Nog 'n vrag met bale hooi en skape, 'n nuwe kudde merinos vir 'n nuwe begin. Henk kyk na die jong ramme. Dis 'n tweede kans. Chrissy hou 'n lam vas. Of 'n eerste. Jy moet dit self besluit.
Die aand sit hulle saam op die stoep. Sy gooi vir hom 'n bier. Hy vat dit, maar kyk na haar. Stil. Dan Chrissy. Sy kyk wagtend op. Ek weet nie of jy hier wil bly nie. Sy frons. Wat bedoel jy? Daai ou veearts in Beaufort Wes het gebel. Hulle soek iemand. Ek het hulle jou naam gegee. Haar oë flits. Het jy my probeer weggee, Henk? Ek probeer jou nie vashou waar jy nie dalk wil wees nie. Henk, jy hoef nie altyd die dapper een te wees nie. Stilte. Sy staan op. Ek het gekom vir 'n werk. Ek bly vir 'n lewe. Chrissy stap die oggend uit en merk 'n nuwe bord by die hek. Op die heining na die Oosterkamp se hek het Henk 'n nuwe bord gehang. Ingebrand het hy in hoofletters geskryf: Chrissy se draad. Sy staan lank en kyk. Haar hart klop sag in haar bors, soos 'n lam wat veilig teen sy ma slaap. Sy voel sy teenwoordigheid en draai stadig om na hom te kyk. Sy hemp is vuil van die oggend se werk, sy hoed in sy hande. Ek's nie goed met woorde nie, sê hy. Dis als reg. Jy het 'n bord gebruik. Hy stap nader en kyk afwagtend af in haar oë. Haar hand vind sy plek teen sy bors op sy hart. Ek bly, Henk. Want hierdie grond praat my taal. Hy sit sy hand oor hare. Dan sal ek elke dag luister. En as dit sy wil is, sal ons kinders leer om na die grond te luister. Epiloog, dit voel soos gister wanneer sy en Henk die Karoo stofpad saam begin stap het. Die hospitaal is stil. Die venster is oop. Wind bring Bloemfontein se rustige stadslewe deur die venster. Chrissy lê stil, 'n suurstofpypie in haar neus. Haar hand rus op haar maag waar die wond is. Die dokter sê sy was gelukkig. Sy voel nie so nie. Sy maak haar oë oop en sien Elsa daar sit. Ouer. Swygend. Die kinders. Vra Chrissy. Elsa knik. Hulle is veilig. Ouboet se arm is gebreek, maar andersins ly die tweeetjies aan skok. Daar is 'n kindersielkundige by hulle. 'n Traan rol oor haar wang. Chrissy knik net. Haar lippe bewe. Sy onthou die nag. Geskree, bloed, pankas en toe die skote. Hoe Henk haar agter hom ingetrek het. Hoe hy beklei het. As dit nie vir die kommandos was nie, was sy en die kinders seker ook dood. Sy fluister, pappa het gesê ek moenie landbou studeer nie. Dat ek nooit 'n man sal kry wat so 'n vrou wil hê nie. Elsa vat haar hand. Ek het my plekkie op die plaas gekry, sê Chrissy sag. En ek het Henk gekry. Droë snik kom van Chrissy. En dit was genoeg. Baie dankie dat jy geluister het hier by Boekwurm. Onthou om asseblief die hou van knoppie te druk en in te teken op ons kanaal vir nog verhale vol avontuur, liefde en misterie. Deel jou gedagtes in die kommentare, ons hoor graag van jou. Tot die volgende storie, mooi loop.